Hoi julle. Good morning everybody. Hoe gaan dit? Is daar enige van julle wat gou vir ons wel hallo sê vir ons begin? Ek sien Jocelyn het al hallo gesê. Kia het al môre gesê. Nuvo sê kom reg. Het al hallo gesê. Mekonna het hallo gesê. Is daar enige van julle wat wil ge-unmute word en vinnig hallo sê vir ons begin? Hi, Kia, ek unmute jou gou. Goeiemôre mevrou. Môre Kia. Hoe gaan dit? Dit gaan goed met my, dankie, en met jou Kia. Ek gaan goed met my. Ag, dis mooi. Dit gaan goed met my. Baie mooi, dankie Kia. Dankie mevrou. Nee, met my gaan het altyd goed as ek julle allemaal hier in die klas sien, hoor. Is daar nog van julle wat gou wil hallo sê voor ons begin? Is anybody that still wants to say hello before we start? Nog 1 minuut. Is there anybody that quickly wants to say hello before we start? Steek op jou hand, dan unmute ek jou, dan sê jy gou vir ons hallo. Goed, dan is daar nog iemand is. Steek gou op jou hand voordat ek begin. Okay, môre almal, good morning everybody, ek hoop het gaan goed met julle, het is altyd lekker om julle weer te sien, julle is een oulike groep kinders, julle maak my werk vir my baie lekker. Goed, ek herinner julle aan ons toets, I'm reminding you guys of the test on the 22nd of July, ek herinner julle aan ons toets die 22ste Julie. Moenie stres oor die toets nie, as jy mooi hard leer, behoort jy goed te doen. If you study hard, you will do good. Ok, vandag gaan ons bykie hersiening doen, Kia. Ek unmute jou. Baie dankie mevrou. Are we going to do the test today? No, on Wednesday it's Afrikaans. Today is your English test. Oh, ma'am, thank you, ma'am. You just got me confused. Sorry, Kia, no. The 22nd of July, Woensdag, Wednesday, the 22nd of July. Okay, thank you, ma'am. Thank you. Gaan ons Afrikaans skryf. Afrikaans is op die 22ste Juli. Afrikaans is on the 22nd of July. Goed, enige tyd na 12 kan julle julle toetse gaan aflaai. Anytime after 12, you can go onto the website and download the test. Okay, let's quickly see. On Friday, op Vrydag, het ons Kahoot gespeel. Dit was my baie lekker. Ek dink ons moet dit meer doen. Dit was baie leersaam. Goed, baie van julle het gesê, julle het gesukkel met die homonieme en die homofone. As jy een homoniem kry en een homofoon kry, moet jylle hom baie mooi lees. Make sure you read carefully to know which one. Ok, goed. Een homoniem lyk dieselfde, hy klink dieselfde, maar die betekenis verskil. Een homoniem lyk dieselfde, klink dieselfde, maar die betekenis verskil. Ok.
Môre Tokelo, ek sien jy is ook hier by ons. Goed. A homoniem lyk dieselfde, klink dieselfde, maar die betekenis verskil. Soos byvoorbeeld by en by. By is like the bee, an insect, en by is 'n nabyheid. Byvoorbeeld, ek staan by Jocelyn. I'm standing near or next to Jocelyn. Kia staan langs Tokelo. Kia staan by Tokelo. So Kia is standing near Tokelo or next to Tokelo. It, in Afrikaans klink dit dieselfde. It sounds the same. It's spelled the same, but the meanings are different. Okay. A homofoon klink dieselfde. It sounds the same, but the spelling and the meaning is different. Dit klink dieselfde, maar die spelling en die betekenis is verskillend. Guys, you need to study the definitions. In order to understand the words, you need to know the definitions. As jy die definisie verstaan en hom ken, gaan jy die woord verstaan. So, gaan kyk asseblief die verskil tussen 'n homofoon en 'n homoniem. Guys, go study the difference. Go look at the definitions and look at the differences. Julle moet mooi lees, laat julle nie die mekaar raak nie, omdat dit so dieselfde klink. Alright, goed. Dan gaan ons aan. Vandag gaan ons die vraag doen wat ek in die toets sal vra. I'm going to do the types of questions that I would be likely to ask in a test. Ek wil vir julle sê, ek gaan dit in Afrikaans vra. Probeer dit vir my so ver as moontlik doen, voordat ek dit moet vertaal. Ek weet julle is oulik en julle is regtig slim kinders, so ek weet julle kan dit doen. Goed, ek het gevra, omkring vir my die naam, selfstandige naamwoord in die volgende sin. 'N selfstandige naamwoord het ek hier geskryf, is iets waarin jy kan vat. En wat jy kan sien, so in die chat, ek gaan niemand unmute nie, in die chat, tik jy vir my die selfstandige naamwoord van die sin. Julle kan tik, ek gee julle gou 'n oomblikie kans, I'm going to give you a minute to quickly answer me in the chat. I'm not going to unmute you, I want you guys to write it for me. Tik vir my die selfstandige naamwoord uit hierdie sin in die chat. Ek gee julle gou 'n minuut kans. Mooi. Kia, kyk mooi na jou sin, die selfstandige naamwoord. Goed, almal moet deelneem. I would like everybody to participate, please. Ek wil hê almal moet deelneem. Dat ek seker is, jy's reg vir die toets. Almal moet deelneem asseblief. Everybody must participate, please. Dankie, Kia. Die selfstandige naamwoord. Tik gaga vir my die selfstandige naamwoord asseblief. Kom oukies, almal moet deelneem. Kama hello. Kyk mooi, look carefully. Tokelo baie mooi. Jocelyn, kyk mooi vir die woorde, die selfstandige naamwoord. Dit is iets waaraan jy kan vat en wat jy kan voel. Ok, so as ek hierdie vraag vir my gaan vertaal, gaan dit wees. Circle the noun in the following sentence. Dankie Kia, dis mooi.
If I'm going to translate this, it's going to be circle the noun in the following sentence. It's something that you can touch and that you can see. Mooi, Kamagelo. Goed, dankie. Ons antwoorde is kind en broodjie. Want in die sin, die oulike kind eet 'n lekker broodjie, is die kind kan jy sien en die broodjie kan jy sien. So dit en jy kan hom voel. So dit gaan die selfstandige naamwoord wees. Oulike kan jy nie voel nie en die lekker kan jy nie voel nie. Maar die broodjie en die kind kan jy voel. Goed. Ons volgende vraag gaan wees. Omkring die byvoeglike naamwoord in die volgende sin. Die oulike meisie gooi die blou bal. Tik gaga vir my in die chat. Tik vir my gaga die byvoeglike naamwoord uit die sin uit. Omkring vir my die byvoeglike naamwoord. Hierso langsaan het ek vir julle by die definisies gesê. 'N byvoeglike naamwoord vertel jou meer van die selfstandige naamwoord. Tik gaga vir my in die chat die byvoeglike naamwoorde in die sin. Dankie Kia. Kom ouetjies, almal moet vir my gou tik. Tik vir my die byvoeglike naamwoord in die sin. Mooi, Jocelyn. Oulik. Nduvo. Mooi. Ok. Die byvoeglike naamwoord uit die sin. 'N byvoeglike naamwoord beskryf die selfstandige naamwoord. Baie mooi, dankie. Tokelo, kyk mooi. Oulike is reg, maar kyk gou waar is die ander een? Oulike en blou mooi Kia. Goed. Baie mooi, julle is oulik. Die byvoeglike naamwoord is 'n adjective. 'N byvoeglike naamwoord beskryf die selfstandige naamwoord. An adjective describes the noun. So, die oulike meisie gooi die blou bal. So meisie, kan jy sien en voel, selfstandige naamwoord. 'N bal, kan jy sien en voel, is 'n selfstandige naamwoord. So, wat beskryf die selfstandige naamwoord? Hoe is die meisie? Sy is oulik. So, dit gaan nie bywoord wees. Die selfstandige naamwoord se bal. Hoe lyk die bal? Hy is blou. So, dan beskryf hy hom. Dit gaan dan nie byvoeglike naamwoord wees. So, die antwoord is oulike en blou. Mooi. Goed. Hierdie tipe vraag is wat ek gaan vraag in die toets. This would be a type of question I would ask. I can ask any word. I can ask you. Omkring die werkwoord in die sin. Omkring die bywoord in die sin. Ek kan vir jou sê, circle the verb in the sentence. Circle the conjunction in the sentence. So ek kan vir jou vraag om enige van die woorde te omkring. So dit is belangrik dat jy jou woordtypes ken. Goed. 'N volgende vraag wat ek vir jou kan vra is, verbind die volgende sinne met die voegwoord in hakkies. Goed, in die chat, antwoord gou vir my daai vraag. Quickly type the answer in the chat for me, please.
in die chatbox, in die kletsbox, antwoord gij vir my die sin. Verbind die twee, volgende twee woorde met die voegwoord in hakkies. Hier het ek vir jou gesê, een voegwoord heg twee sinne aan mekaar. Hy maak twee aparte sinne, een lang sin. Quickly answer this question in the chat box for me, please. Ek gee julle 1 minuut gou kans. Een minuut kans. Baie mooi, dankie Kia. Mooi, onthou jou komma sit voor jou wand. Dankie dat jy onthou het van jou komma, want hy gaan voor die wand sit. Een komma sit voor jou voegwoord, behalwe vir die woord en. Baie mooi. Shakira. Baie mooi. Nog oukies, please participate oukies. Neem asseblief deel, laat ek kan sien dat ek jou kan help. Onthou, as jy deelneem, kan ek sien as jy 'n fout maak en ek kan jou help vir die toets. Maar as jy nie deelneem nie, kan ek jou nie help nie. Baie mooi, ek eet 'n broodjie, komma, want ek is honger. Pragtig, daai is 'n volpunte sin. Ek eet 'n broodjie, want ek is honger. Mooi Jocelyn, oulik. Mooi Kia. Onthou julle, as jy 'n fout maak in die klas, kan ek jou help. Maar as jy nie probeer nie, dan gaan jy dit nooit weet as ek jou nie kan help nie. Ek is trots op julle dat julle probeer. Kia, 100%. This is how you're going to learn. Dis hoe ons leer. Dankie Kia, 100%. Goed, is daar nog een van julle wat gou vir ons wil antwoord? Ek eet 'n broodjie, komma, want ek is honger. Onthou asseblief om julle kommas voor julle voegwoorde in te sit, behalwe vir die woord en. A conjunction always gets a comma in front of it, except for the word en. Hy kry nie 'n komma nie. Okay. Daai is 'n voorbeeld van 'n tipe vraag wat ek kan vra in die toets. This might be something I would be likely to ask in the test. Die volgende tipe vraag wat jy moontlik kan kry is, skryf 'n sin met 'n werkwoord. 'n Werkwoord is iets wat ek kan doen. Goed. In the chat box, quickly answer that for me, please. Antwoord dit asseblief. Skryf 'n sin met 'n werkwoord. Oepsie. Ok, in die chatbox, ek gee julle gou 'n minuut, antwoord dit vir my. Skryf 'n sin met 'n werkwoord. Skryf vir my gou 'n sin met 'n werkwoord in die kletsbox. In the chatbox, quickly answer the question for me. Baie oulik, ek eet 'n pizza. Mooi. Dis reg, Michael. Goed, ek het nog net een sin met 'n werkwoord. Dis 'n perfekte sin. Ek wag vir almal om gou-gou te antwoord. Kom, ouetjies. Ek loop. Mooi. Ek speel in die park. Pragtig. Nog gou 1 of 2 sinne asseblief. Ek loop vinnig. Oulik. Ek sing baie mooi.
ek speel in die huis. Baie mooi. Ek loop vinnig. Ek stap. Mooi. Dit is baie mooi. So as ek vir jou vra, skryf 'n sin met 'n werkwoord. It means write a sentence with a verb. En jy skryf my daai sin neer. Is dit volpunt? If you write me down that sentence, if you write down that sentences, full marks. Want, baie mooi, ek hardloop. Sy eet haar kos. So if you write a sentence like that, soos ek speel met my bal, 100%, want speel is 'n werkwoord. There's a verb. Ek kan vir jou vra, skryf vir my sin met 'n voegwoord, of ek kan ook vra, skryf vir my sin met 'n bywoord. I can ask you to write a sentence with any other word as well. Jy moet net seker maak dat jy mooi lees watter woord in jou imaginêre sin gebruik. Please make sure which word to use in your sentence. Okay. So dit is 'n tipe vraag. This would be a type of question I would be likely to ask. Nou ek gaan lees. Ek hardloop baie mooi. Ek speel met seker my kar. Goed. Ons volgende tipe vraag wat ek kan vra is, kies die korrekte antwoord. Dan gee ek 'n definisie. Twee verskillende woorde met dieselfde betekenis. Is dit A, 'n antoniem, B, 'n sinoniem, C, 'n homofoon. Twee woorde, verskillende woorde met dieselfde betekenis. Is dit A, 'n antoniem, B, 'n sinoniem of C, 'n homofoon? In die chatbox antwoord my gou dat ek kan sien. In die chatbox antwoord gou dat ek kan sien. Twee verskillende woorde met dieselfde betekenis. Twee verskillende woorde met dieselfde betekenis. Quickly answer that for me in the chatbox, please. Kom oudkies, almal met antwoord asseblief. Dankie vir die wat klaar geantwoord het. As almal klaar geantwoord het, sal ek vir hulle die regte antwoord gee. Mooi. Baie van julle het geantwoord. Dankie. Dankie. Goed. Die regte antwoord is 'n sinoniem. The correct answer would be a synonym. Want 'n sinoniem is twee woorde, twee verskillende woorde wat dieselfde betekenis het. A synonym is two words that has different words that has the same meaning, soos bly en gelukkig, praat, gesels, soen en kus, mooi en pragtig. Goed. This type of question I can ask with any question. Maak seker jy lees jou vraag, make sure you read your question carefully en maak seker jy leer jou taal, jy leer die woorde in jou taal leer.
Make sure to study the language. If you study hard, you're going to do fine in the test. Okay. So, op hierdie skyfie het ons gesê verbind die woorde, maak gebruik van 'n voegwoord. Skryf 'n sin met 'n werkwoord. I can ask any word for you to write a sentence. I can ask you to write sentence about any word. En dan is daar, kies die korrekte antwoord. I can give you any definition. I can give you any of the definitions and ask you to write the word down for me. Onthou, ek vra die vraag wat ons gedoen het in die klas. I'm asked, this would be the work what you did in class. Okay. Sorry guys. Ons volgende skyfie, on our next slide, het ons omkring die bywoord in die volgende sin. Ons het al omkring vraag gedoen. Goed. Omkring die bywoord in die volgende sin. Ek het jou hier neer die definisie gesit om te sê, 'n bywoord vertel jou 'n bietjie meer van die werkwoord. In die chatbox skryf gaga vir my neer die bywoord in daai sin. Oulik, ek sien ek het al 'n paar antwoorde. Mooi. Julle is flink vandag. Wow. Ek wag nog vir so 'n paar van die leerders om te antwoord. I'm still waiting on a few learners to answer, please. Nee, wat? As ek so kyk na julle antwoorde, gaan julle goed doen. Ek is seker daarvan. Baie mooi. Julle is oulik. Die bywoord vertel ons bietjie meer van die selfstandige naamwoord. Tells us a little bit more about the... Hy vertel ons meer van die werkwoord, askies. The adverb tells us more about the verb. So as ons in hierdie sin kyk, die kinders eet hulle roomys stadig. Eet is ons werkwoord. Hoe eet hulle? Hulle eet stadig. Dan is julle almal se antwoorde perfek. Mooi. Hulle eet stadig. Ek kan wel vir julle vra om enige woorde omkring. Goed, 'n voornaamwoord. Het julle gedoen by die skool gedoen in die eerste kwartaal? You've done this in class already, I know. Dit is woorde soos ek, jy, sy, haar, om, ons, julle. Goed. In die chatbox, hierdie streepie van my het net weggeraak op die slide. Vul vir my in die spasie in. Tandi slaap in bed. Baie mooi, julle is oulik vir oggend. Julle gaan goed doen op die toets, ek weet dit. Oh ja, mooi. Kyk mooi. Is 'n voorbeeld van 'n voorsetsel. So kyk mooi dat jy praat van 'n voornaamwoord. Mooi, Kia. Julle is oulik. Goed. Tandi slaap in haar bed. Dit help dat ons nie moet sê Tandi slaap in Tandi se bed nie. Hy vervang haar naam.
So Tandi slaap in haar bed. Prachtig. Goed. Ons volgende woord wat jullie ook al geleerd het in die school is een voorsetsel. Vul vir my die voorsetsel in die oopspasie in. Ek loop die gras. Dankie. Dankie, dankie, dankie. Mooi. Julle gaan alright wees. Ek sien julle gaan goed doen op hierdie toets. Ek sien dit klaar. Baie mooi. Mooi, ek loop op die gras. Baie dankie vir almal wat geantwoord het. Goed. Dit is die type vraag wat julle kan verwag. This is the type of questions you can expect from the test. Maak seker jy leer jou taal leer goed. Gaan daaroor. I've given you the slides last week. Make sure you study hard. Ek gaan wel my e-pos ook vir julle skryf. As julle enige vrae het, asseblief, e-pos my, vra my, ek antwoord julle met liefde. So as jy wonder oor enige iets of 'n vraag het oor enige iets, e-pos my. Ek antwoord vir jou met liefde. Please don't hesitate to ask any questions on my email. Ek sal julle met liefde antwoord. Goed. Ons het Oogriet. Okay, ons het nog hierdie enetjie oor, 'n besitlike voornaamwoord. Skryf 'n sin vir my met 'n besitlike voornaamwoord. Quickly write the sentence met a possessive pronoun, a besitlike voornaamwoord. Skryf gou vir my. Dit verwys na iets wat ek besit. Ons het hom ook al gereeld gedoen. Skryf gou vir my om in ons chat. Dit verwys na iets wat jy besit. Mooi, dit is sy huis. Goed, dit is woorde soos joune, myne, hare, onsin. Die boek is joune. It shows that the book is yours. Dit wys vir jou dat dit ja, die besitlik it refers to something that dit verwys na iets wat jy besit. It refers to something that you possess, wat joune is. Goed, die boek is onsin. Mooi, dit is myne. Pragtig. As ek jou vra om 'n sin te skryf, verwys dit na iets wat jy besit of wat iemand se besitting is. Ok, as jylle vraag het, sê ek weer, e-pos my, die bril is joune. Baie mooi, Kamigela, dis een oulike voorbeeld. Kia, dit is hare. Mooi, kyk het mooi na jou spelling, Kia. Kat is hare. Mooi te kella, maar die haar moet hare wees. Ok. Baie mooi. Ek wil weer sê, as daar enige vraag is, asseblief, e-pos my, please send me an email with any questions. Ek gee glad nie om nie, ek antwoord vir julle met liefde. Die bal is syne. Baie mooi. Goed. Is daar enige van julle wat die stukkie vir ons wil lees? Is daar enige een wat julle wat gou in die laaste 10 minute vir ons een van die stukke wil lees? Ja, ek unmute jou. Baie dankie, mevrou. Dankie, Kia.
Which one must I read? You can choose one. Oh, I would like to read the one with all the animals. Okay. Kom laat ik julle nou vertel van stories wat ek hoor van diere oral om ons heen. Kom lees huil oor en oor. Die honde blaf, die katte miauw, die eende jag die ganse, die leeu die soek een groot vet bok, die luiperd skul in die grense, die olifant spit water oor sy rag. Ben, I don't see that word, ma'am. In die apies? Oh, en die apies swaai in die takkie die eile kyk. Hou alie stop en eine skree ons soos brakke. Die dus die dieren op die plaas, die dieren in die bos, groot en klein is hulle verke. Daar in elken soek sy kos, JGM. Baie mooi, dankie. Dankie mevrou. Goed, is daar nog iemand wat gou vir ons wil een van die stukke lees? Ja, ek kan mute jou. Baie dankie mevrou. Dankie Kia. Ek want te lees die lawaai. Dis reg, jy kan die lawaai vir ons lees. Die lawaai. Lawaai? Oh, lawaai. Mooi, dankie Kia. Hy hoor die lawaai. Wat is dit? Die lawaai is die kombuis. Jan se oë is baie groot. Hy kyk na die kombuis. Wat sien hy daar? Dit is die kooi. Sy is in die kombuis. Jan loop tot by die kooi. Weg is jy. Weg is jy. Was hy. Die kooi wil nie loop nie. Sy is mak, sy is mak. Kom kooi, sê Jan. Hier is die gemin brood, vul jy gemin brood eet. Die kooi rug die gemin brood, sê kom na Jan toe. Sê wil dit eet, nie hier nie, sê Jan. Kom vig, Jan loop, die kooi loop ook. Die kooi eet die gemeen brood, dit is lekker. Mooi, dankie Kia. Dankie mevrou. Tokelo, ek gaan jou aanmeet. Oh, morning ma'am. Hallo Tokelo, gaan dit? Goed, en jou? Goed, dankie Tokelo. Ma'am, can I please read die lawaai? Jy kan maar vir ons lees, ja. Hey, hoor die lawaai, wat is dit? Die lawaai is in die kompas. Ja, sy oei is baie goed. Hy kry na die kompas, wat sien hy daar? Dit is die koei, sy is in die kompas. Jou loop tot by die kooi. Weg is jou. Weg is jou. Ras jou. Ras hy. Mooi. Die kooi wil nie loop nie. Sy is mak. Sy is soos mak. Die kooi is jyne. Jyn. Haar is die gemeer brood. Mooi.
wil is gemurbroe eet. Die kooi rek die gemurbroe sê, kom na Jan twee sê wil die eet. Nee hart nee, sê Jan. Kom weg Jan, loop die kooi, loop oog. Die kooi eet die gemar, dit is lekker. Dankie Tokelo, baie mooi. Welkom man. Oké, okay, so julle is regtig oulik. Is daar nog een van julle wat gaga vir ons wil lees? Ons het nog 2 minute oor. Nog enige een van julle wat gou wil lees? Kamagelo, wil jy lees? Ja, juffrou, kom laat ek julle nou vertel van stories wat ek hoor van diere orals om ons heen. Kom lees hulle oor en oor. Die honde blaf, die katte meeuw, die ende jaag die gins. Die leeuw die soek en goed verbroek. Die leopard skool in die grens. Die olifant spoort, botteroor, serag. En die appie swaai in die dak. Die oile kiek. Hoor alles dorp en hyenas skree soos brakie. Dis die dier op die plas, die dier in die bos. Groot en klein is hulle daar, ek elkeen soek sy kos. Baie mooi. Baie dankie, Kamagelo. Dankie, juffrou. Goed, baie dankie julle. Julle is regtig oulik en dit was my lekker om julle weer te sien vandag. Vir die laaste keer gaan ek gaga my e-pos vir julle neerskryf. OK. As julle enige vrae het, e-mail my asseblief. Ek gee glad nie om julle te antwoord nie, ek doen dit met liefde. Please don't hesitate to ask me any questions. E-pos dit vir my en ek antwoord vir julle met liefde. Vreeslik dankie dat julle klas toe gekom het. Dit was so lekker om weer almal van julle hier te sien en met julle te gesels. Ek hoop julle het 'n baie lekker middag. Bye.